net 'n koek. Kasifa! Hi besties! Welcome to our podcast. Ja, ons sien ons eintlik wat sê podcast en dan maar ook kan Ja, ons gaan nou uitfigure. What's that? As hy hond. Okay, ons is alleen nog in die huis. Nee, my kids ah. Ja, okay. Ons gaan nou begin met questions. Okay, ons gaan ek gaan die vraag vra, dan begin ons by Kasifa en dan gaan ons so af. Tell me, nee, what's your biggest fear? Snakes. Nee. Heights in darkness. Dogs. Dogs. Ja. Honde. Ja. En jou wat Okay, maar myne is slange, maar ek is ook nie eintlik so bang vir dit nie, want die jare is my eerder en ek word nie van bang by skate machine. Okay, right. Yes. How do you usually celebrate your birthday? Kasi Ek kom net 'n koek. Jy kom al nie Kasifa, snaksy. Asman. Ek hou nie van big parties en stuff nie. Ek hou niks van big parties en stuff nie. Soos ek weet dat ek by my minimatriek werk. Ja. Maar ja. En ek doen letterlik niks. Is net my boodskappe en upload en ek sê net dankie. Ja. My mom neemt een party en my voor een party. Maar so jy hou van parties? Ja. Okay, ja, ek is so keer party mense en ek hou nie van mense nie, maar ek sal so sê mense so 4-3 maar mense bymekaar kry net iets vir iets en dis al klaar. Celebrity crush. Ek het die. Klikie! Ek het reg. Sê Jess. Wie is dat? Jess van Team Rovers. Nee. Jess, ek hou nie van die Kaapse mense nie, hulle is 'n boekan hier on. En as Ja. Julle dis Amerikaanse mense. Praat! Ek het regtig niemand nie, want almal lyk soos aliens. Ah, hoef nie van hier te wees nie. Maar nog steeds Okay. buite in die wêreld. Okay, Die klaar. planeet. Ek gaan nou antwoord en julle gaan my chat. Ja, Sunny. Melika Barton. Come on, come Ken down. julle hom? Ja, ons het hulle nog TikTok gesien. Okay. Ken Clary. Hy kan nie klim met die rooi haar nie. Oh ja, ja. Zeg alweer. I honestly don't know. If you had to pick a character in a book, movie or TV show, who is most similar to you and why? Ben. Van je Palisans. Ben! Hy is 'n tati, sa broya. Wie is Ben? Ek is ook nie 'n ander dingie, want ek lees nie baie boeke nie. Ek kyk net movies. Ek dink weer Fabel gaan of weer die Jeremiah goed nie. Yes! Jy was 'n praat. Ik lees ik. Maar in 'n movie Nee, of 'n movie TV show. Ik weet niet. Evie van The Saints. Ja, Cookie girl. Sal ek so van my soos 'n voeltjie. Of nie dou, weet ek nie. Kykie, van ek wil ook my hare blou dye. Klop dit. Anyways, back. 'n challenge doen. Yes! Ons gaan nou 'n challenge Clary, doen, nou moet maar jy- ons gaan nou Ja. die emoji challenge doen. Ek verdedig, ga jy verdedig? Verduidelik dit maar. Maar ons gaan nou emojis hier opsit op die skerm, gaan ons nou emojis sit. Kasifa. Kasifa! Ons doen nou nie ASMR aanspreek. Nou ons gaan nou emojis hier sit en die emojis gaan ons nou probeer recreate. Verskoon my vir Kasifa. Kasifa is right, die los maar van. Sy is so right, dit is 'n bietjie so passief en nou die lewe. Ek is so hoog. Nou ja, Okay. klop op. Okay, kom ons begin by Kasifa. Die asse is een A. Klassie. Okay, Okay. ons gaan Die nou ene- hoeveel emojis het ons? Ons het soos 1000, maar ons gaan net so 4 jaar maak. 4 ja. Dis jy guys eers nou. Ek gaan nou vir jou emoji kies. Oh, ek is nou by jou. Ek is nou by jou. Ek is nou
ja. Cassie wou die dan Jy moet die... Nou? Ze gaan die die goed uitkat, want het is zomer. Ja. Oké. Oké. Doe nou. Is op je mond. Hij is op dan niet, ja. Ja, oké. Jy die my verkatief. Alvast. Hij daar ben je nou. Oh, hij swim daar nou. Oké. Hoe gaan jy die fout? 1 point voor Cassie van 1. Niet. Yo. Heb ik opstaan? Waarom moet jy net die camera sien nie? We already right now that one. Hij staat maar niet in. Nee, een politieman, een army, stap zo dijking. Yes. Zoiets. Hy man in Engeland met die groen. Oh ja, stap zo Ons dijking. was nader en dan van die raai. Ver en toe was jy Nou, nader. jullie. Oké, right. Stap zo. Oké, wacht. Nou wacht. Wacht op. Oké, ons is nou klaar met die zaak. Kijk, nou raak ik die ernstige vraag. Wacht, Rosa, en jij ook hier aan de coding? Nee. Ah ja, ik ben nog aan het again. Zeg je moet die China. Nou, wacht. Kom ik, kijk, kom ik. China phone. Ik eet. Uit de roze koning. Oh, Jasma. dit. Jasma. Ik zal alleen op denken. Boerenboos Ja, ik ben recorden. al nog Ik heb ook ordelijk. Nee, jij was Uiteindelijk mensen zijn zo aan, hè? Yes, thank you. Soos ons in nou klaar. Oké. Soos ons in nou klaar. Begin. Die challenge gedoen. Jelle twee moet spelen. Shut up, girlfriend. Geef die dankie White van dankie. girlfriend. Ja, girlfriend. Dit en dat. Die dan is het Oké. Oké, kom dan kies. Begin. Jelle, wat denk Jelle van die mensen wat... Ik ga nou dat blaren in die video. Nou, wat denk Jelle van die mensen? Ik denk, jij kan beter doen. Loop liever stil met jou. As om nou. Oei. Ik klaar nou zijn. We gaan het weer met hem ook. Nee, zo kan je ziek aan zijn kop en ik. Kom je. Oké. Hij dan. Met de nieuwe mensen. Nee, wacht even een moment. Hij dan een lang kop. Hij de goed Zit voeten. daar nog voor. Hoe gaan het met kop zien, Cassifa? Ik kan je praten met jou. Hoe gaan het met zo? Hoe is dat team? Hoe gaat het Hier met... komt mijn ma. Hoe gaat het met Bevan? Bevan! Ik had Bevan en dat Kom eens, ik zeg Kleur rozen. Maar waarom ons het over kleur rozen? Als het stil, het is een normale moment. Ons het over kleur rozen en ongemakkelijke era. Waar hoor jij van Cassie van Bevan? alsjeblieft laat ik. Waar hoor jij van alle twee? Je spreekt achter Je me. moet iewers gehoord van Cassie van Je Bevan. was gewoon. Anders hoekom zou je nou zo gezegd? Van hij was nog in de action. Die nou. Hallo, kijk je naar die. Team Tano. Nou. Yes, oké, right. En, oké, Jalla, ik heb een ernstige vraag voor Cassifa. Cassifa. Wanneer ga je op een super doen? En dit geeft veel meer energie. Meneer Schreuder heeft van dat in die klas gaat voor. Je dan gaat het goed gaan. Ja, je gaat gedaan? Of in daar gaat super ze uit de wereld te gaan, uit die landen. Hey! Als het gaat bijeen. Jalla, ja, toch, Cassifa is dus nog, ja, is het niet nou, ze zijn nog aan zijn schoolkleren. Ja, ze lijkt nog Waar- zo'n waar- ordentelijke gast. Waar was ik het? Ze was wel maar. Ze was nog eens. Zij was bij die man. Oh. Yes. Wat ben jou? Ons wordt Rita goed in hierdie huis. This is the first haunted house ever. Zij met Kobe. Hallo, skou staan, bos.
girlie se Hoe ja. heftig. Ken jy vir Sophie Dossie? Met die curly hare. Sy en Sam gaan uit. Klap dit. Klap dit mond. Okay, right. Waarom plan? Soos wat? Kom ek vraag om vra, wat is die naweekplanne van elkeen van u hulle? Kas wat? Ek het die planne nie. Ek sit nou hier, môre sit ek by die winkel. Sondag was ek daar vir die huis. Met my projek en my is nog ek sien. Okay, ek het die naweek, môre gaan ek na 21st toe in die artisan kerk gaan. En dan Sondag is 'n keer, ek is baie heilig. Ja, is goed. Klap dit. Ik gaan morgen via toe. Zondag alleen laat. Okay, klaar. Oké. Okay. Vandaag zit ik hier. Morgen ga ik kaap doen. En zondag ga ik Oh, je gaat kerk niet toe. in de tuin. Ja, dis personal stuff. Morgen in die kaap gaan ik maar net movies gaan kijken. Die mense. En dan zondag kijk ik. En dan kom sy 'n klomp entrepreneurs daar goed teen. Ja, squeeze! En die mense sien dat jy eie issues het. Die mense sien alles vandag. Hulle sien dat ek is normaal en hulle sien dat Cassie verlag vir enige iets. Ek dink sy En is dan hou jy baie spooke. En dan hou je En ek weet nie wat gaan hier aan nie. Ja, ik heb nog rustig gedaan. Sy die op haar vraag ook nou. En Waar is en my die- besties? Alara. Ons moet vir Lara. Ons moet vir Lara iewers in Alara. Hier is Alara die dans. Hier is Lara 'n fotootjie van haar. Ja, met sy alles oorbrille. Ja. Ja, alles so bo. Sy is Wat heb je dan niet bekend? Ek dog dit is normaal. ja, jy. Ja, ek praat met jou. Ek praat met jou daar in die noorde. Dan praat ek met jou daar in die suide. Jy in die weste en jy definitief jy. Ja, jy in die ooste. I love my life. Wag, Hy moffie vrou mens van Appington. Ja, sy sing nou. Hy lyk so lief. Ag nee. Sy het die moet dan, hulle gaan seker dan. Mami, hy kan nog mos wat hier moet dan koop. Groepwaardige gesiggie. Okay, anyways. Wat wil ek nou nog gesê? Guys, ons gaan nou op 'n uitstapie gaan. O ja, ons moet loop. Dis bye. Ag, bye.